gevra of ek my kalma broodjie. Nou gaan ek julle wys hoe maak ek hom. Eerstens vat ek die broodjies en sny die korsies af. Dan vat ek hulle, dan braai ek hulle. Dan vat ek bietjie water. Braai hom net lekker. En dan met groot geheim die kalma boldop. Gooi hom lekker binne en dan draai jy hom net. Nog een beetje. Hoe meer je hem bereikt, hoe zachter we zijn en hoe lekkerder we zijn. Daar is die eindproduk van my kalma breinbroodjie.